4 personeellede en 36 leerlinge van die internasionale bekende Drakensberg Seunskoor het sopas na Suid-Afrika teruggekeer na 'n baie suksesvolle toer deur Europa. Ivan, watter lande het julle almal besoek? Wel, Pieter, ons was Engeland toe. Daarna is ons oor Duitsland toe en toe Italië toe. Ons het 'n nag in Switserland oornag en toe Oostenryk toe, waarna ons daarna terug is Suid-Afrika toe. Arne, watter land was die lekkerste geweest? Wel, Oostenryk was baie aangenaam, want ons het in 'n klein dorpie leeg gebly waar ons onsself baie geniet het in die sneeu. En die lekkerste optrede, waar was dit? Ag, ek dink dit was in Leg, want gewoonlik in die klein dorpies kry die meeste mense in die lekkerste gehoor. Was daar van die spesifieke liedjies, Ivan, wat hulle baie van gehou het? Ja, definitief. Hulle het baie van die swart musiek gehou. Omdat dit vreemd is vir hulle, hulle ken nie so iets nie, het hulle baie daarvan gehou. En ons het nog vreemde instrumente ook by gehad, wat oorspronklik uit Afrika uitkom en dit het die mense net baie geïnteresseer. Maar Arne, so as mens op skool is en mens is so jonk, moet daar some seker tyd wees vir ontspanning ook. Was daar dan so tydjie gewees daarvoor? Ja, wel, ons het in Leg het ons opgegaan met 'n kabelkarretjie na die sneeu toe, waar ons onsself die dag baie geniet het. Wat het julle also op die berg gedoen? Wel, ons het rondgeski en so in die sneeu gespeel, bietjie, jy weet, rondgegooi en so. Dit is baie lekker. Kom ons gesels bietjie oor die mense. Hoe het hulle julle ontvang in die algemeen? Het is baie goeie ontvangs gewees. En die enigste ding wat bietjie 'n probleem met ons was, is die taal. Party mense kan die taal praat, maar as jy nie regkom nie, dan het jy maar 'n probleem. Wat doen julle dan? Ag, as jy net vir hulle gaan sê, jy weet, as jy bietjie vingertaal praat so deur mekaar, dan is dit reg. Wat sou jy uitsonder van so 'n toer, Ryan? Ag, wel, ek weet nie, seker maar die stadstoer, veral in Londen, want dit is 'n baie interessante stad gewees. En daar was baie interessante monumente en kerke gewees, veral. Het julle ander kore ook ontmoet daar? Of saam met ander opgetree dalk? Ja, ons het nie saam met, ons het met een koor saam opgetree. En maar hulle was net 'n baie kleiner koor as wat ons was. Dit was in Hamelin. Thank you.